Reg, wat ek hier vir julle wil verduidelik is net gou hoe om te kyk asof iets 'n ware lengte is en dan hoe om die ware lengte te kry. En wat ons hier het is 'n vierkantige piramide en dan het ons op die vooraansig gaan hy na 'n punt toe en op die boaansig gaan hy so na 'n punt. Nou moet ons gaan kyk na die ware lengtes. En vir julle wat nog nie weet wat is 'n ware lengte nie, kom ons gaan kyk gou. Ek het 'n klein piramidetjie gemaak wat daaroor gaan, so dis hoe hy gaan lyk. Eintlik as ons hom van bo af sien, kan ons sien hy het verskillende kleure. Nou wil ons weet hoe lank is die ware sy. So kom ons gaan kyk. Hierdie sy hieronder, as ons hom gaan meet, is hy 50. Kom ons gaan meet hom op die modelletjie, dan is hy ook 50. So daai is dan 'n ware lengte. So die ware lengte is 50. Nou, die sy wat na die punt toe gaan, as ons hom hier gaan meet, gaan ons sien hy is 37 mm. Kom ons gaan meet hom hier. As ons hom hier gaan meet, gaan ons sien hy is amper 80 mm. So daai is definitief nie 'n ware lengte. Ons moet dan sy ware lengte gaan kry. So ons gaan kyk na die las wat hierdie gedeelte hier is, en ons gaan meet hom daar. Gaan ons sien hy is 28 mm. Gaan meet ons hom hier, gaan ons sien hy is ook 72 of 75 mm. So dit is ook nie 'n ware lengte. So daai is net vir jou vinnig om vir jou te wys wanneer is iets 'n ware lengte en nie. Wanneer jy hom loodreg van bo af sien en jy kan hom so gaan meet, dan is hy 'n ware lengte. Sodra hy oploop teen 'n skynste, is hy dus nie 'n ware lengte. Nou hoe gaan ons die ware lengte kry? Kom ons gaan kyk net vir interessantheid die vooraansig, hoe lank is hy? Die vooraansig is 70. So hy is ook nie 'n ware lengte. So jy kan ook nie net daai ene gaan meet en sê dit is die ware lengte van daai en daai. Want as jy daai ene gaan neersit, gaan hy nog steeds skuins loop na 'n punt toe. Reg, om nou die ware lengte te kry, is daar twee metodes. Die een is, ons verleng die onderkant en ons trek 'n horisontale lyn by die bokant. Reg. Nou kan ons hierdie afstand vat wat ons gekry het by die boaansig. Daai afstand. En ons kan hom gaan neersit daar. So dit sal punt nommer 3 wees. En ons kan hom daar waar ons 'n horisontale lyn getrek het, en 'n lyn hier 90 grade op te trek 90 grade, kry ons daar waar 'n kruis. En as ons daai gaan meet, behoort daai ons ware lengte vir ons te gee. En hy sê hy is 75. So as ons hom hier gaan meet, nommer 3, behoort hierdie sy vir ons te wees 75. So dit is die ware lengte daai. Die ander metode is deur jou passer te gebruik. Kan ons ons passer neersit op punt nommer 3 en tot waar ons die ware lengte wil hê, kan ons die passer aftrek totdat hy punt nommer 3 se lyn weer sny. Dan kan ons 90 grade opgaan tot by die heel boonste horisontale lyn, tot daar. En as ons hom nou gaan meet, van punt nommer 3 tot daar, gaan hy vir ons 'n afstand gee van 75. So dit is ook 'n ware lengte. So jy kan daai twee metodes gebruik. Die eerste een is vat die afstand van 3 so, dan sit hom daar neer, verleng daai lyn, reguit lyn daarop, meet hom so, daai is jou ware lengte. Of vat jou passer, sit hom neer op 3 tot by die punt, trek 'n boogie om af, 90 grade op tot by die boonste horisontale lyn, jou ware lengte is van daar tot daar.